New Holland is trots om weer vanjaar by Belfor Hooidag 2026 te wees en ons bring vir die kliënte, vir die boere weer 'n verskeidenheid van masjiene hierdie jaar. Net vir 'n oorsig, ons het die Rollbelt 150 baler hierdie jaar hierso. Die beltbaler of die verstelbare kamerbaler. Dan het ons die T7 3.72 telehandler wat ons hierso het, wat staties staan, en dan hier agter my het ons dan die speed rower of die windrymasjien SR200 met sy snykop. Ek wil graag die geleentheid gebruik maak waar ons hier op die Hooidag is om julle 'n bietjie meer te vertel oor die Hollandse windrymasjien, die SR200 speed rower, wat tweeledig is dan saam met sy skuifsnykop en die kneser wat dan vooraan is. So as ons kyk na hierdie masjien, het ons 'n 200 perdekrag engine wat ons op hom het. Julle sal sien op die kant staan daar plus, so die plus beteken daar's opgraderings wat op hierdie masjien gedoen is. Van die opgraderings is die Sensi Drive wat ons van praat. So dis 'n drive by wire tegnologie wat ons hier in het. So dit werk op jou wielmotors en dit werk ook op die aandrywingspompe na die wielmotors toe om jou beter hantering van die masjien te gee, en saam met dit het jy meer akkurate selfstuur op die masjien en dit bring dan te meer dat jy tot op 32 km/uur met hierdie masjien dan in die veld kan werk. Die ander opgraderings wat ons op hierdie masjien het, is dan die kajuit se suspensie en dan die TerraGlide stelsel wat ons agter op hierdie masjien het, wat 'n kussing suspensiesisteem is om vir jou die gemaklikste rit te gee tot op daai 32 km/uur. In die kajuit, soos ek gesê het, het ons selfstuurstelsel en ons het ook die IntelliView 4 skerm waar jy al jou verstellings kan doen op hierdie masjien. Dan voorop hierdie SR200 windrymasjien het ons dan die Durabine 416 skuifsnykop en kneser wat dan agterom is. Soos julle kan sien, die snybed wat ons hierso het, is toegerus met die New Holland Mowmax 2 tegnologie. So wat dit beteken is elke snyskyf het dan sy eie module radkassie wat voorsien is van olie, en dan bo-op die radkassie het ons die Shock Pro Hub. So as jy enige obstruksies het, breek daai Shock Pro Hub en jy vervang hom. Die voordeel wat jy het met die enkele modules, jy kan op skynstes werk sonder dat daar olieverlies is, en dan ook as jy 'n brekasie op daai radkassie het, dan vervang jy net die een module in plaas van almal. Dan agter op hierdie masjien het ons dan 'n invoer avegaar. So hierdie skywe se rotasie is ontwerp om vier vloeie van materiaal in daai avegaar in te voer en dan agter aan jou kneser toe te vat. Die kneser agter is dan die chevron patroon wat ons het, 'n rubberroller of wat verstel kan word op die grootte van die produk wat daar so deurgaan en dan ook die drukking om vir jou daai knesing te gee sodat die afdroogproses die beste is op hierdie masjien. En dan agter het ons die klappe wat kan toestel sodat jy vir jou daai perfekte windkruik kan gooi wat, soos ons kan sê, lekker fluffy is. Die masjien se aandrywing is 2600 revolusies per minuut, so dit beteken elke snyskyf hierso beweeg teen 314 km/uur, so wat vir jou daai skoon snit gee op as jy 32 km/uur met hierdie masjien sny, om dan vir jou 'n egalige skoonsnit te gee wat vir jou goed is vir die hergroei van jou produk. Hierdie tafel wat ons dan hierso het, sny dan 4.95 meter en dan het ons die 19 voet tafel wat dan vir jou tot op 6 meter kan sny. So vir enige navrae, besoek ons webtuiste of ons is op Facebook of gaan na jou naaste handelaar vir meer inligting. Dankie baie.